Goed, so ek sê net weer, jou fondasie waarop alles staan en val is dankbaarheid. Oefen jouself soveel as moontlik in daai dankbaarheid, laat dit 'n leefstyl word. En toe het ek gesê, maar onthou, ons moet verantwoordelikheid vat vir ons gedagtes. En dit bring my by die heel eerste beginsel, naamlik jou verbeelding. Jou verbeelding is jou goddelike vermoë waardeur jy skep wat in jou lewe gaan manifesteer. Onthou wat ek al gesê het, niks op hierdie aarde, niks, nie een ding het net ontstaan nie. Dit het alles begin in 'n verbeelding, in 'n gedagte. En dis hoekom jy moet in jou verbeelding, moet jy die prentjie kry van die ideale uitkoms, die droom, die vervulling, die deurbraak waarna jy smag. En jy moet dit soveel as moontlik in detail, moet jy dit kry, maar met die gevoel asof dit reeds al so is. So jou verbeelding, jou inner world change your outer world. Jou verbeelding verander alles.